Ek dink God moes ma's met sy trane gevorm het. Want lank nadat hulle liefde oor ons gespoel het, sien ons nog die soutkristalle. Ma's is geemense. Sy gee haar liggaam sodat haar kleinling knus onder haar hart gevorm kan word. Sy gee haar arm sodat hy of sy beskerming en koestering kan voel. Haar ore hoor nie net nie, hulle luister regtig. Met haar mond leer sy nie net vir ons 'n taal nie. Sy leer vir ons iets van die taal van liefde. Haar voete, dit loop agter hom aan. Daarom sien 'n mens in 'n ma se oë liefde, goedheid, deernis, vergifnis. Here, vandag bid ek dat U elke ma in die holte van U hart sal vashou en haar sal laat besef U is haar God altyd.